Lekker maats. Ons tema van die week is mos winter. Ooh, want dit word nou al lekker koud, nê? Nee? So juffrou gaan vir julle wys hoe kan jy vir jouself, mamma sal nou maar moet help asseblief mammas, en baie dankie vir alles wat julle vir ons met die kinders mee help. Geef vir mamma 'n lekker drukkie en sê vir haar groot dankie. Of ouma of pappa as hulle ook help, nê? Nee. Wat ons gaan nodig het is 'n bekertjie of 'n koppie rys wat nie gekook is nie. So dis net jou rou ryskorrels en dan sommer 'n ou kous, 'n ou paar kouse. Nou een kous, of as jy twee wil maak, dan het jy 'n paar kouse nodig, al twee kousies. En dan gaan juffrou vir jou wys hoe kan jy nou jou lekker eie warm sakkie maak. Het julle vir mamma gevra vir 'n bietjie rys wat nou nog nie gaar is nie en dan 'n ou paar kouse. Jy kan nou al twee kousies gebruik en dan het jy twee. Een paar kouse is mos twee kouse, nê? Nou moet ma of iemand moet maar vir jou help, dan rek jy hom nou mooi oop, dan sit jy hom so bo oor jou bekertjie, dan keer jy jou bekertjie om en jy laat hom nou tot so onder in jou kousie loop. Jy kan 'n koppie rys vat of so bietjie meer as jy hom groter wil maak. Dan is hy nou lekker vol rysies, amper soos 'n boontjiesakkie, nê, oudjies? Dit gaan amper 'n lekker warm boontjiesakkie wees hierdie. Knoop hom nou mooi styf vas. Ma of iemand sal maar weer daar moet help. En dan het jy nou jou lekker warm sakkie. Nou as jy in die aande koud kry, dan kan mamma hom vir jou in die mikrogolfoond sit, net vir so 2 minute. Hulle sê as jy so 'n koppie warm water by hom insit, dan help dit dat hy nie so vinnig uitdroog binne nie, want kyk, die ryskorreltjies word naderhand so, en dan moet jy weer nuwes insit, nê. En dan as jy dalk so 'n ou vatlappie het waarmee jy, as jy ietsie in die oond bak en dan wil jou handjie mos nie brand nie, dan vat jy die warm pan uit, of ma of ouma kan maar oogies aanwerk, dan kan jy nou vir jou 'n lekker warm sakkie maak, en in die aande of in die dag as jy dit baie koud is, dan sit jy met hom op jou skoot en jy slaap lekker met hom. Daar sy oudjies, geniet dit, maak so 'n lekker warm sakkie vir jouself. Tata!